Hierdie is Landbou Weekblad se weer vir nood video vir Kirkwood Addo. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 345 mm reën gehad, 107% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 1480. Dit is 64 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 8 grade. Die hoogste is 22 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 14 grade, matig en binne normale grense. Sowat 8,7 mm reën word die week verwag. Dit kan besproeiing aanvul, maar nie vervang nie. Die meeste dae is winderig. Die stilste dag is Vrydag teen ongeveer 6,8 km/h. Net daardie dag bly binne die 15 km windgrens. Let op: windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 4 mm. Waterbehoefte is matig. Huidige skedules behoort gemaklik te werk. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Dinsdag sterk wees. Dus is die kans vir hoë swamdruk aansienlik. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê. Aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.